Goeiedag. Ons is in 'n gedeelte op Parasha 44. Ons maak die boek van Deuteronomium oop vandag en uh, wat genoem word Devarim, hierdie gedeelte van hierdie week, Parasha gedeelte 44 Devarim wat beteken woorde. Die gedeelte wat ons saam gaan bestudeer in hierdie uh, in hierdie week is Deuteronomium 1:1. Deuteronomium 1:1 tot Deuteronomium 3:22, dan in die profete gedeelte in die Woord, is Jesaja 1:1 tot 7:29 en dan die nuwe Bybelse of die Nuwe Testament gedeelte is Johannes 15:1 tot 11 en 1 Timoteus 3:1, Handelinge 9:1 tot 21, Lukas 13:1 tot 9 en Markus 11:12 tot 23. Devarim is die naam van die laaste boek uit die boekrol van die Torah, as ook die naam van die eerste Torah gedeelte daarin. Devarim beteken woorde. Nou ons ken dit as die boek Deuteronomium en dit is afkomstig van die eerste vers in Deuteronomium 1:1 wat lees: Dit is die woorde, Devarim. Dit is die woorde waarmee Moses die hele Israel toegespreek het oes van die Jordaan in die woestyn. Deuteronomium is ook bekend as Mishnah Torah, wat beteken herhaling van die Torah. Die term Devarim of Dabar verwys na, na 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 spraak. Ehm, um, maar ook na verklaringe, beveel, beloftes, dreigemente en lofprysings. En ons het laasweek gesien dat die Israeliete op die grens van die beloofde land kamp reg vir hierdie nuwe generasie onder leiding van Joshua om die belofte te eind om om in te gaan in die droom wat Abba nog altyd vir hulle gehad het. Maar daar is nog een laaste stel instruksies wat Moses aan die kinders van Israel moet voorlê. So Deuteronomium wordes in die werklikheid gesien as 'n as 'n herhaling van baie van die instruksies wat voorheen vasgevang is in die Torah. Dit is asof asof Moses sy laaste toespraak lewer en en so bietjie um Hersiening doen. So gedurende die loop van die boeker sien Moses die verhaal van die gee van die Torah op Berg Sinai en die reis na die beloofde land. Hy eraal her, ook verskeie instruksies. En die gedeelte in die Torah wat ons dan hierdie week um, saam gaan bestudeer behels die volgende: Deuteronomium 1:1, onthou die gebeurtenis by Berg Horeb en dan vers 9 die aanstelling van die stamleiers dan Deuteronomium 1 vers 19 die kinders van Israel wat weier om die beloofde land binne te gaan vers 34 die straffe Israel se se opstand dan vers 46 die woestynjare um, Deuteronomium 2 vers 26 die nederlaag van koning Sihon en dat Deuteronomium 3 vers 1 die nederlaag van koning Og die gedeelte in die Haftara wat ons in die week saam bestudeer word um, sien ons behels Jesaja 1 vers 2 die goddeloosheid van Juda, dan vers 21 die ontaarde stad, dan ook die gedeelte in die Nuwe Testament of Briddeshah wat ons saam bestudeer, ehm um, behels Johannes 15 vers 1 die ware wingerdstok, 1 Timoteus 3 vers 1 die ouderlinge en die diakens van die gemeente en Handelinge 9 vers 1 Saulus Saulus se bekering. So die boek Deuteronomium of Devarim in Hebreë verwys na die hersiening of herhaling van die Torah. Dit is gebeurtenisse wat gebeur het wat uh, wat hersien of herhaal word. Die boek is geskryf in die laaste 5 weke van Moses se lewe. Van van al die boeke van die Torah is hierdie een die mees geliefde een. Dit bevat meer as 200 instruksies van die woord waarvan 70 heeltemal nuut is. En Abba Vader onderrig en leer ons, sy kinders En die beste manier om seker te maak dat ons onthou wat wat hy ons wat hy ons probeer leer is om al die dinge wat hy aan ons gesê het te hersien. En dit is wat gebeur in Deuteronomium. Moses begin met 'n toespraak oor oor wat die afgelope 40 jaar in die woestyn gebeur het en hoekom 11 dae se wandel 40 jaar vir hulle geneem het. En net so is dit vir ons belangrik om ons geestelike reis te hersien en om 'n Abbavader te loof en te prys vir dit wat hy in ons lewens doen en ook te kyk waar het ons foute gemaak en dinge gedoen sonder om vir Abbavader te raadpleeg. Maar soos Moses is dit belangrik om 'n joernaal te hou van dinge waar jy gegaan het op jou wandel saam met Abbavader. Dink gou daaroor. Wat het nie alles in jou geestelike lewe die afgelope 5 jaar gebeur nie? Wat het in jou lewe gebeur? Dink 'n bietjie daaroor. Wat het in die laaste 5 jaar in jou lewe, het jy gegroei of het jy wegbeweeg van Abba? Want daar's nie 'n konstante nie. Dis eier groei of doodgaan. En die groot vraag is het jy gegroei en nader aan Abba Vader beweeg of nie? So Moses praat in sy toespraak in Deuteronomium 1 hoofsaaklik oor die dinge wat hulle verkeerd gedoen het, hulle sondes, oor hoekom hulle 40 jaar in die woestyn rondgeswerf het dat sy generasie in die woestyn sou sterf en dit dat net hulle kinders en Joshua en Caleb te beloofde land sou binnegaan. Maar dan sê Moses iets heeltemal anders. Hy sê Aba Vader sê in Deuteronomium 1 vers 39 en julle kinders wat vandag van geen goed of kwaad weet nie, hulle sal daarin kom en aan hulle sal ek dit gee en hulle sal dit inbesit neem. Nou die woordjie kennis. Goed en kwaad is woorde wat op 'n ander plek ook in die woord staan. Ja, ons het die woorde al al voorheen gelees in die woord of gehoor. En daar's net een ander plek in die Torah en dit is by die boom van kennis van goed en kwaad in die tuin van Eden. So dink ek gou daaroor, het die hele verhaal van die verspieders iets met die verhaal van Adam en Eva te doen? want dit is waar waar nou moet dit begin en dan praat hy van goed en kwaad en kennis en dan praat hy van die vers, 12 verspieders wat uitgegaan het. So het Adam en Eva en die 12 verspieders het is is daar iets het dit het dit parallele? OK, het dit iets met mekaar te doen? Kom ons kyk. In Numeri 13 sê God Vader vir Moses om een man uit elk van die 12 stamme te kies en hulle te stuur om die land Kanaan te gaan verken. En dan sê Moses vir die verspieders: Dit is wat ek wil hê julle moet uitvind oor die land. Maar een van die dinge wat wat hy wil weet is, die meeste mense vertaal dit as: Is daar enige bome daar? Maar die Hebreëse woord wat gebruik word vir bome beteken letterlik 'n boom. Met ander woorde, Moses vra: Is daar 'n boom daar? Wat 'n vreemde ding om te vra, is dit nie? Moses wou weet in die beloofde land is daar 'n boom. amper asof asof hy hierdie idee het dat die tuin van Eden daar's. Ek meen waarom wil Moses regtig weet of daar 'n boom is? Maar hoor gou gou dieselfde woord vir boom in Hebreë skry ons in die tuin van Eden wil te falaq, né? So Moses sê in Numeri 13 vers 20, "Bekyk ook hoe die land is, of dit vet of skraal is, of daar bome bo, bome in is of nie, en wees dapper en bring van die vrugte van die land saam." Dis dit dit was toe die tyd van die eerste drywe. So Moses sê ook, "Bring van die vrugte van die land saam." Dink daaroor. Was daar vrugte eers in die tuin van Eden? verseker nê nee. dan was daar ook ernstige gevolge vir die sondes in albei verhale by die verspieders die tien verspieders met 'n negatiewe rapport en daar was daar was gevolge vir die sonde vir vir dit wat Aram en Eva gedoen het so in die sonde van die verspieders verklaar af Pa Vader twee gevolg gevolge, gevolge naamlik nommer 1 julle lyke sal in hierdie woestyn lê nommer 14 vers 29 met ander woorde julle gaan sterf Dan die tweede ding wat Abba Vader verklaar het, waarlik jy sal nie in die land kom nie, Numeri 14:30. Met ander woorde, jy kan nie in daardie spesiale land woon nie. Hoor ons enige iets soortgelyks in die tuin van Eden. Ons doen beslis, nê. Voordat hulle self van die boom geëet het, het Abba Vader arm gewaarsku en gesê in Genesis 2:17 van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe dood daar is 'n gevolg nommer 1 en toe stuur Abba Vader hulle weg uit die tuin van Eden Genesis 3 vers 23 met ander woorde sou dit Abba Vader dan die mens weggedrywe daar is gevolg nommer 2 jy kan nie in hierdie spesiale land woon nie dit is presies dieselfde twee gevolge wat in die tuin van Eden gebeur het en wat met die verspieders gebeur en daar is 'n laaste parallel in die tuin van Eden in die tuin van Eden sê Abba Vader wat goed of 12 as die Hebreë woord wat gebruik word vir goed is om van te eet. Daar weet ons is beteken goed, maar beteken ook volgens die skepingsdoel van God. So in die tuin van Eden sê Abba Vader wat wat toewe is om van te eet. Net so toe die verspieders terugkom, kry kry jy twee verspieders wat sê die land is 12. En 10 wat sê die land is niet hof nie. En dit is asof die hele verhaal van die verspieders eintlik net hierdie gesprek is oor wat regtig goed is en wie reg is. Wie het kennis van goed en kwaad, is dit nie? As dit 'n bietjie verwarrend klink, kom ons gaan kyk na die eerste verse in Abba Vader se woord. As ons eers kyk na die gesprekke of die beloofde land tof of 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 dit goed of sleg is, sien ons Moses het het die verspieders gevra om ondersoek te gaan instel en sê in numer 13 vers 19 en vind uit hoe die land is waar hulle in woon of dit goed of sleg is. Dit is geval nommer 1. Moses vra die verspieders: "Laat ons weet, is die land tof? Is hy goed of sleg?" En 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 nou geval nommer 2. Toe die verspieders terugkeer, hoe beantwoord hulle Moses se vraag? Die waarheid is Hulle doen nie. Hulle antwoord eintlik nooit en sê die land is tof of of dit sleg of sleg in Hebreë ra nie. En miskien het hulle, hulle het hulle het hulle net gedink die ander inligting wat hulle gedeel het, soos die stede was versterk is, die stede wat versterk is, die mense wat soos reëse sterk is, kon vir hulle self praat. En Moses het nie nodig gehad dat hulle 'n duidelike standpunt inneem oor die goeie of die slegte vraag nie. Maar as jy aanhou lees nadat die mense die verslag van die verspieders hoor, nadat hulle Treërsel en Numeri 14 vers 3, sal dit nie beter, sal dit nie tof vir ons weet wees om na Egipte terug te gaan nie. Nou hoor ons die woord goed of tof, maar nie op die manier wat ons verwag het nie. Moses het gevra of Israel goed was of dit tof was of die land tof was, goed was, maar maar na die aanhoor van die verslag van die versie, verspieders sê die kinders van Israel baie vinnig wat hulle dink tof is. En dit is nie Israel die beloofde land nie, dit is dit is Egipte. Tot hy met twee van die verspieders, Joshua en Caleb sê in Numeri 14:7, die land wat ons deurgetrek het om dit te verken is buitengewoon taaf goed. Goed is 'n goeie land. Met ander woorde Moses vra die verspieders om te gaan kyk of die land goed is. Hulle hulle kom terug en 10 verspieders sê is hulle is doodstil oor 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 die vraag. En die kinders van Israel maak gevolge aannames. Hulle eie gevolge en verklaar dat Egipte goed is. Egipte, nie Israel nie. Ten minste goed vir hulle. En dan staan Joshua en Caleb op en sê nee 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 nee. Egipte is nie tof nie. Die beloofde land Israel is goed en tof. So die vraag is wie is reg? Wie het ware kennis van goed en kwaad? Maar Vader is baie ernstig in Jeremia 29 oor mense wat sê die Here sê. En dan het Abba Vader nooit gesien nie. Jy, jy wil nie daar gaan nie taverna koskind van ala dis gevaarlike terrein om vir iemand te sê die Here sê maar die Here het hom net gesê nie die boom van kennis van goed en kwaad 'n tema wat deur die hele woord gaan maar parallelle na parallelle sien ons uh, sien ons die boom van van kennis van goed en kwaad se skaduwee oor hierdie hele verhaal van die verspieders werp dis asof die woord wil hê dat ons die verhaal van die verspieders met die tuin van eden in gedagte moet lees Maar hoekom? Is daar meer en en om oor te ponder, wat is die boom van kennis van goed en kwaad vir onderstel om ons hier te leer in die verhaal van die verspieders? En kan ek vra, wat is daar wat Abba Vader gesê het jy moet doen of wat jy nie moet doen nie wat jy doen? Kan ons soos Dawid vir Abba Vader vra in Psalm 139 vers 23 tot 24: Deurgrond my o God En ken maar toets my en kien my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Dabernakosken van Abakan kan ons dit kan kan ons vir Abba Vader vra. Deur grond my o God. Kan kan ons vir Abba Vader vra, deur grond my en wys my. Kan ons vra wat is daar wat wat u gesê het Abba ons moet doen? En en wat ons nie doen nie en iets anders wat ons doen. Mag Abba ons kom leer van sy woord sny soos 'n twee snyende swaard. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Skieper van my hart, Abba, ek loof en ek prys U. Dankie dat U woord so amazing is en en dat dit so parallelle het en dat U vir ons hierdie prentjies teken en hoe U vir ons leer. Jou ja, Vader, ek ek wil ek wil net U stem smeek, Heer, luister inhou by. Vader was my en vergewe my my negatiewe verslag of as ek dinge doen wat nie in lyn staan met u woord nie vas my met die waterbad van u woord en leef in my vader wys vir my as ek uit lynheid is en wys vir my waar ek skade doen aan u koninkry om deurgrond my hart toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my asseblief Abba asseblief op die ewige weg meer en meer van U Papa God ek bid dit alles in Yeshua aan Messias se naam die seën van Jothei Waway amen shalom